Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordenking. Is vir my lekker om weer terug te wees en ek hoop jy het 'n goeie naweek gehad, Moedersdag geniet en miskien net weer verlang na 'n moeder, maar ek hoop jy het iewers in die dag kon jy net weer uitvind hoe God jou beskerm by jou is en jou vervul. Nou ons is besig met 'n reeks en ons praat baie oor hoe om geesvervul te wees. Oploop nou net na hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees en ons kyk bietjie maar wanneer word jy met die Heilige Gees gevul en hoe lyk dit? Wat gebeur? Nou ons lees saam in Matteus 4 vers 10 tot 11. Toe sê Jesus vir hom: "Trap Satan. Daar staan in die skrif: jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien." Daarna het die duivel die aftog geblaas en daar het engele na hom toe gekom en hom versorg. So Saterdag het ons gesien hoe Jesus in die woestyn ingelei is. Hy is met die Gees vervul of die Gees het hom in die woestyn ingelei. Nou kom die Satan en hy kom versoek hom. Hy kom versoek Jesus, hy gee hom 'n klomp dinge wat hy sê, maar as jy dit doen, sal ek dit doen, ek gaan vir hierdie gee. Hy bied die wêreld vir Jesus aan en Jesus weerstaan hom elke keer. Elke keer is Jesus sterk. En dis omdat die Gees by hom is en hy weerstaan die duivel. Maar ek en jy, daagliks bied die wêreld homself vir my en jou aan. Daar's temptasies vir my en jou in elke vorm en manier en elke uur van die dag. En party oorwin ons, ander kere weerstaan ons dit nie. En die rede is omdat ons nie so gefokus is, maar doen ek dit in my krag of doen ek dit deur die Heilige Gees nie. En baie keer bly sondes lank deel van ons lewe omdat ons dit in ons eie krag probeer oorwin, maar nie deur die Heilige Gees nie. Ons probeer temptasies nie stop deur die Heilige Gees se krag nie. Ek wil amper vir jou sê, eie krag, die duivel gaan vir jou lag. Dis amper wat jy moet onthou, elke keer wanneer jy 'n ding self probeer stop. Maar Jesus kom wys ons, met die Heilige Gees aan ons kant, kan ons elke versoeking, elke temptasie weerstaan. Waarmee stoei jy op die oomblik? Wat se versoeking is daar? Herken jy dit ooit nog? En hoe probeer jy dit keer? Hoe probeer jy dit weerstaan, soos Jesus het? Kom ons staan, bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag uit Jesus se lewe kan leer dat die Heilige Gees ons die krag gee. Die Heilige Gees ons kan help om enige versoeking wat ons kant toe kom te weerstaan. Maar ons moet gefokus wees op, sensitief wees daarvoor en nie dinge in ons eie krag probeer doen nie. Here, elkeen van ons wat hierna luister en wat vanoggend hier of vandag hier ingeskakel het, het iewers in ons lewe waar die wêreld vir ons iets aanbied en dis nie noodwendig van U af nie. Here, en mag ons dit weerstaan deur die krag van die Heilige Gees wat binne in ons is. Dat ons ophou met in ons eie kragte probeer doen, want dan gaan ons net met skade sit en dan gaan ons val vir dit wat die duivel vir ons aanbied. Dankie dat jy ons vandag weer met op 'n liefdevolle manier kom wys en ons kom vul met wysheid van die Heilige Gees. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en wees gefokus en sensitief vir waar die Heilige Gees jou temptasies wil weerstaan. Gesels môre weer, totsiens.